Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die planeet waarop ons woon is konstant besig om te draai. En dit beteken dat wanneer dit lig is in die een halfrond, is dit weer donker in die ander. Terwyl een persoon middernag ervaar, is 'n ander een weer verheug omdat die dag uiteindelik vir hulle aangebreek het. Albei hierdie mense woon op presies dieselfde planeet. Hulle is net op verskillende plekke. So wanneer jy 'n nag of donker ervaring in jou lewe het, byt vas. As jy net 'n bietjie langer kan vashou, sal dinge weer verander. Op dieselfde manier wat jy in die duisternis gedraai het, sal jy weer daar uitdraai in die daglig in. God sal op die regte tyd jou duisternis in lig verander, as jy net aanhou om op hom te vertrou. Wanneer ons egter deur 'n donker tyd gaan, voel dit gewoonlik asof ons nooit aan die ander kant gaan uitkom nie. Maar jy sal. Want God sal nie toelaat dat ons bo ons kragte versoek word nie. Een van Abraham Lincoln se gunsteling sê dinge was: "And this too shall pass." Maak nie saak wat jou omstandighede op hierdie oomblik is nie. Dit is tydelik. Geen probleem kom om in jou lewe te bly nie. Probleme kom en gaan. En selfs al het jy 'n probleem wat jou hele lewe lank duur, is dit nog steeds tydelik in die lig van die ewigheid. In Psalm 30 vers 6 in die tweede gedeelte skryf Dawid: "Vernag die geween, maar smorgens is daar gejuig." Met ander woorde, gisteraand was daar nog trane, maar vanmôre lag ek alweer. Moet nooit vergeet dat God altyd in beheer is nie. En omdat God in beheer bly, kan jy hom vertrou dat wat ook al in jou lewe aangaan, hy jou daardeur ook sal bring. This too shall pass. Here, dankie dat U my daarin herinner dat selfs die moeilikste tye tydelik is en dat U liefde en krag altyd by my is. Help my om op U plan te vertrou, selfs wanneer ek nie verstaan nie, en om vrede te vind in die wete dat U in beheer is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.